Goeienaand. Ek dink ons kan met stelligheid sê dat ons te min oor ons geestelike stryd dink en bid. Wanneer laas het jy gebid, Vader, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose? Die duivel wil dit so hê. Hy wil hê dat ons nie daaraan dink dat ons in 'n geestelike oorlog betrokke is nie. Hy wil hê dat, selfs al weet ons dat ons in hierdie oorlog betrokke is, ons op eie krag staat maak en nie daaroor bid nie. Die woord van die Here leer ons dat ons inderdaad as gelowiges in 'n oorlog betrokke is en dat ons nie anders kan staande bly as deur voortdurende gebed nie. Kom ons lees die bekende gedeelte uit Efesiërs hoofstuk 6. Soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslae van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos, toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak van God as borsharnas, die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan julle voete. Daarby moet julle altyd geloof as 'n skild in die hand hê, want daarmee sal julle die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op, vat die swaard van die gees, dit is die woord van God. Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur sy gees. Wees waaksaam en bid, bid gedurig vir al die gelowiges. Daar is 3 doodsvyande in hierdie oorlog. Vyande wat ons geestelike dood soek. Vyande wat ons van die Here wil aftrek. Die duiwel is die groot vyand van God self. Sy name is teenstander en verdeler. En hoewel hy deur Jesus Christus aan die kruis oorwin is en uit die hemel gewerp is, loop hy nog hier op aarde soos 'n brullende leeu rond om te soek wie hy kan verslind. En as hy dit nie kan doen nie, dan tree hy met listigheid van 'n slang op, deur misleiding en verleiding. Hy word die vader van die leuen genoem, die prins van die duisternis. Sy koninkryk is die sondige wêreld. Die wêreld staan onder sy regering. Die wêreld met sy verleidinge, sy giere, sy ideologieë is die heeltyd in stryd met Christus, die koning van die konings. En daarom is gelykvormigheid aan hierdie wêreld iets wat eintlik van self kom. Ons moet as gelowiges die heeltyd daarteen waak en stry. Daarom is die derde vyand miskien die gevaarlikste. Dit is ons eie sondige natuur. Hierdie natuur se verstek is om agter die wêreld aan te gaan en die leuns van die Satan te glo. En as ons nie voortdurend biddend waaksaam is nie, dan doen ons gewoon wat ons lus het om te doen. En dit is in stryd met wat die Here wil. Nee, ons is nuwe mense, ons moet breek met die ou sondige natuur in ons. In die stryd het ons wapenrusting van die Here ontvang en moet ons dit gebruik. Die heel belangrikste is egter om te besef dat ons nie in eie krag die vyande kan oorwin nie. En daarom moet ons bid. Dit is ook die trant van die verklaring van die Heidelbergse Katekismus oor die 6de bede. Ons is in onsself so swak dat ons nie een oomblik staande kan bly nie. Daarby hou ons doodsvyande, die duiwel, die wêreld en ons eie sondige natuur nie op om ons aan te val nie. En dan die gebed, wil U tog deur die krag van die Heilige Gees ons staande hou en versterk, sodat ons teen hulle sterk weerstand kan bied in hierdie geestelike stryd en nie beswyk nie, totdat ons uiteindelik die oorwinning volkome behaal. Totdat ons uiteindelik die oorwinning volkome behaal.
Ons stry, maar die stryd is nie sonder einde nie, is nie moedeloos nie. Ons stry in afwachting van die oorwinning, wat reeds ons deel is, dat dit volkome sal aanbreek. Ons Vader wat in die hemel is, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Goeienacht.